Onthou wat sê ek? Dat as jy iets in jou lewe dan wil verander, moet jy die prentjie in die storie in jou kop verander. Emosioneel moet daar verandering kom, dan sal dit in die fisiese manifesteer. Want onthou net, jy kan nie in die fisiese of in die emosionele negatief bly of jy moet nie negatiewe besig hou, maar jy verwag 'n positiewe nie. Sien, ons sê altyd, ja, maar as daai vriendeliker my is, dan sal ek verander. As ek meer geld het, sal dit verander. En so bly ons in die negatief vasgevang. En ek sê nee. Ek wil julle uitdaag om twee goedjies die week. Begin soveel as moontlik elke dag in dankbaarheid stap en vergenoegdheid. In elke situasie wees vergenoeg. Al het jy miskien nog nie genoeg geld nie, al is mense nog nie vriendelik met jou, al sit jy nog met seer, al word jy nog teleurgestel, wees in die nou vergenoeg, dan kan die goed verander en dit kan deurbreek. Maar ek wil jou uitdaag, want dit is 'n amazing journey. Toets dit net asseblief. Dankbaarheid en vergenoegdheid.